Beskou die selnotasie vir 'n galvaniese sel hieronder. Watter halfreaksie vind by die anode van hierdie sel plaas? Die korrekte antwoord is D. Selnotasie word altyd geskryf in 'n bepaalde formaat. Ons begin met die anode. Nikkel as 'n metaal word geoksideer tot nikkelkatione. Dis hoekom ons antwoord D is, want dit vind plaas by die anode. Dan het ons ons soutbrug aangedui met twee streepies. En dan het jy waterstofkatione wat reduseer word tot waterstofgas en hiervoor is 'n inerte platinum elektrode nodig. So wat by die katode plaasvind is A, maar die vraag vra watter halfreaksie vind by die anode plaas en dit is D.